Hallo julle, hierdie is die tweede in ons videoreeks. Ons is Matilda en George Angus en ons bly by die Restory op 'n plaas hier in die Balelieberge in KwaZulu-Natal. En die doel van ons video's is om die kontemplatiewe lewe wat ons leef bekend te stel en bietjie te gesels oor die elemente daarvan. So 20 jaar gelede het ons op die kontemplatiewe reis begin en so 12 jaar gelede het ons die besluit geneem om die sprong te neem en 'n leefstyl te ontwikkel wat by ons kontemplatiewe spiritualiteit pas. Met ander woorde dat die twee gesinkroniseer is. En toe het ons na 'n afgeleë plaas verhuis waar ons toe 'n retreatsentrum gevestig het waar ons daardie leefstyl probeer uitleef. Ja, wat dit vir ons behels is om 'n eenvoudige lewe te leef waar stilte baie belangrik is, waar ons kreatief besig is en waar die natuur vir ons baie lank belangrik is. So wat ons met hierdie video, fotovideo wil doen is om so 'n bietjie aan die hand van fotos net ons reis hierheen te vertel en so ons gaan dit so 'n bietjie uitlig hoe dit vir ons gebeur het. En wanneer jy in die video sien dat Jasper die border collie elke nou en dan opduik, hy is maar die heeltyd deel van ons reis. Ja, so ons het begin soek vir 'n plek waar ons retreatsentrum kan begin. Dit was nogal 'n soektog. En ons het by die dorpie Wakkerstroom uitgekom op die ou einde. 'n Wakkerstroom wat in Mpumalanga geleë is, reg op die grens tussen Mpumalanga en KwaZulu-Natal. So die dorpie het ons in die eerste plek ontdek. En dit was toe in sigself 'n soektog en uiteindelik het ons gehoor van 'n plek waarheen ons in die winter van 2013 rondom die Zaaiokdam gery het, diep winter, om die grondeienaar van die plaas Barrowfield te gaan ontmoet. En dit was in Julie 2013 toe ons op Barrowfield aangekom het en met Johan gesels het. En dit was op daardie stadium maar toegegroei en die gras was lank en die plek het toe op daardie stadium vir 6 jaar leeg gestaan. So dit het gelyk, Matilda sê altyd dit het gelyk soos 'n vrou wat so bietjie verwaarloos is. Ja, as dit gebeur het gaan baie werk kos, maar die gevoel van Barrowfield was vir ons reg en ons het besef dit is die plek. En toe het die groot verhuising plaasgevind wat in twee fases gebeur het en daar was soveel dele wat getrek moes word, dit was verskillende huishoudings en werkswinkels en ateljee. So dit was regtig 'n baie groot trekproses wat eers in Oktober en toe in November 2013 plaasgevind het. En toe begin die groot uitpak en om alles reg te kry sodat ons wel met die retreats kan begin. So ons het besef dat die plek die potensiaal het, maar daar moes baie werk gedoen word om gaste en mense wat kom besoek af lê het en kom op retreat sou kom om dit reg te kry. So daar moes gras gesny word. Ja, dit was 'n groot werk om daai lang gras te tem en dit netjies te kry. Intussen tyd die trekkers se panele het hulle daarin bygekom. Is meer bedek nou. Ons eerste groentetuintjie is ons nou daarna kyk, lyk dit so skamel, maar dit het baie vir ons beteken om groente te hê. Dit was 'n hele rukkie wat dit geneem het om die tank en die windpomp reg te kry. Ons was vir omtrent die eerste 2 maande sonder water. En toe die badkamer. Ons wou van die een groot badkamer 2 badkamers maak. Dit was in sigself 'n baie groot taak. Omdat dit so groot ruimvertrek was wat eintlik verlore spasie was. Hier kan 'n mens sien die
die finale produk, die een badkamer. Toe die kombuis. Ja, die kombuis was 'n groot taak. Baie groot werk. Baie moet ons gebeur en daar is ons mooi ou plaas kombuis nou. My pottery studio. Ek was so lief vir die klip op die dak. Maar George het gesê hulle sal moet gaan. En 'n mens kan op die foto baie duidelik sien hoe duik die dak op een plek in omdat die balke al begin vrot word het. So in 2018 het ons begin met die restaurasie om alles reg te kry, ook elektrisiteit, en daar is die finale produk. Ou baalstoortjie het verander in 'n pottery atelier en dit is 'n wonderlike spasie vir my met pragtige lig om te werk en werkswinkels aan te bied. En ons het al baie mense daar gehad. Ja, dit is 'n meer onlangse foto, baie meer getem, pragtig groen na, pragtige somer, ons beweeg nou in die herfs in. En dan wat ons lewe by die Restory aanbetref, ons het gepraat van 'n lewe in pas met ons kontemplatiewe spiritualiteit. Dis 'n lewe wat in pas is met die seisoene. Ons probeer daarby aanpas. En ons begin ons reeks met somer en die eerste is 'n vol rivier hierdie afgelope somer. Herfst by ons is baie keer 'n pink herfst met die lieflike kosmos en hierdie jaar was dit regtig waar net verruklik. Winters is baie koud in hierdie area. Dit sneeu nou nie elke winter nie, hierdie was in 2016, maar die ou inwoners sê dat in die jare wat verby is, het dit dikwels elke winter het dit gesneeu, so Wakkerstroom is bekend daarvoor dat dit baie koud is hier. Lente is lieflik, hy kom eers baie laat, so ons het so 6 maande 'n vaal landskap en dan die res, die volgende 6 maande is het prachtig groen. Ons sonsondergange is net ongelooflik, ons kan nooit uitgepraat raak te oor nie en ons probeer om nie een van hulle te mis nie. Ons het ook sommer baie gauw begin om 'n groentetuin aan te lê en hier is ons handlanger, Vanuit, Skumbuzo van ons skatbare waarde, sonder hom sou ons nie naastenby alles kon vermag en die groente kon kry wat ons tans het nie. Vir ons is groot, groot vreugde om ons groente te bewerk en te sien hoe pragtig dit groei in hierdie omgewing. Probeer om sonder enige pestmiddels te werk en dis heerlik om die oeste te geniet. Sebastian het bygekom al in 2014, familielid, wat baie lieve kook is en hy is nou ons in-huis chef. En ons eet vreeslik lekker tydens retreats, maar ook altyd, mense vra altyd, eet julle so lekker elke dag en dit is regtig waar so. Ja, hy is 'n baie belangrike deel van die span hierso by die Restory. Ons probeer elke dag 'n kontemplatiewe praktyk uitleef, meditasie. Dis vorm 'n belangrike deel daarvan, tyd van stilte. Maar dan is kontemplatiewe studie, lees, ook ons eie skryfwerk is 'n baie belangrike komponent daarvan. Dis eintlik die onderbou van ons werk en ons lewe hier by die Restory. Dan ons kreatiewe werk, ek is 'n pottebakker en werk in steenware meeste van die tyd. Ek doen nou meer houtwerk, dis my liefde.
alles gaan eintlik oor kreatiwiteit en hoe om kreatief te wees. Ook onder andere beeldhouwerk wat ons saam doen, kombinasie van ons materiale. Een prachtige voorbeeld van een van ons klip en klei beeldjies. Baie bevredigend om dit so saam te doen. En wat ons hier aanbied, wat ons kan bied vir mense. Ons is nie baie groot retreat sentrum nie. Volgens, ons is eintlik baie klein. Ons is eintlik baie klein, volgens algemene standaarde. So daarom is ons retreats baie intiem. En ons het die voordeel dat ons dit baie plooibaar kan maak. En 'n mens kan jou programme skik omdat ons hoogstens 6 mense binne die huis kan akkommodeer. So in die opsig help dit dat ons ook ons retreats baie fyn kan beplan. En dan stop daar, heerlike dae by die rivier of in die tuin waar mense kan net kan stil word of groepsretreats. Waar mense ook hulle eie temas vir ons kan gee en dan werk ons program daar rondom uit. Private retreats of vir individue of vir paartjies. En bewuslik leef retreats waar ons allerhande lekker in die oomblik dinge doen. Kontemplatiewe fotografie retreats. Baie bevredigende retreat. Die Pottebakkers werkswinkels is baie gewild en baie lekker en kreatief. En ook die kreatiwiteitsretreats met allerlei mediums wat ons dit aanbied. En dan bied ons ook oor die algemeen werkswinkels en groepsbougeleenthede aan waar groepe, groter groepe dan ook kom of kleiner groepe. En waar ons dan programme aanbied, hier was dit 'n groep wat onder andere klipstapeling gedoen het wat hulle baie geniet baie het. Baie lekker geweest. Ons doen ook geestelike begeleidingssessies wat beide aanlyn plaasvind, maar ook fisies hier by die Restory. En dan wat kos aanbetref, is dit vir ons 'n baie belangrike element van eenvoudig leef en van om gekoesterd te voel en veilig te voel. Sebastian speel 'n groot rol. Kos is baie vars. Dit word altyd van die basiese afgemaak. As ons kan uit ons eie groentetuin vars. Ook om 'n gevoel van gemeenskap daar te stel. En ons gesprekke. Ons vind dat om die etenstafels van die diepste en die verrykendste gesprekke plaas. Ja. Ons het ook begeleide staptogte in die pragtige natuur. Vooral wanneer dit so mooi gereën het soos vanjaar, is die rivier pragtig. So dit is altyd 'n ervaring om af te gaan. Dit is die waterval hier op die plaas. Lieflike waterval. Sebastian is lief om soontoe af te gaan. En die baie dapper is gaan onder die water in, soos hierdie vriendin van ons. Ons is tans ook met 'n nuwe projek saam met ons landheer Johan besig waar ons die ou klein ruïne wat hier op die erf is of op die werf waar ons dit restoreer. Ons is nie doodseker wat die oorsprong van hierdie ou ruïne is nie, waarskynlik die oudste gebou op die werf, maar ons wil dit geleidelik omskep. Ons is besig om dit te omskep sodat dit 'n klein kapel kan wees. En Steven, die bouer wat 'n kunstenaar in eie reg is, hy is ideaal vir die rol geskik. Hy bou nou die gevels op en ons het daai pragtige gotiese venster ingebring en die hele gevoel van die ruïne is nou net te pragtig. So dit in 'n oorsig en 'n voelvlug en waar ons nou is, as ons terugkyk en ons kyk ook op die pad vorentoe. Dis met groot dankbaarheid wat ons terugkyk. Baie dankbaar vir soveel mense wat bygedra het tot ons reis en sonder wie se hulp ons nie naastenby alles kon vermag wat ons wel vermag het nie. Baie, baie dankie aan elkeen van hulle. Ja, en ons
ons sien eintlik maar net uit na die avontuur vorentoe. En ook met hierdie video's is 'n opwindende nuwe facet vir ons. Baie dankie dat ons dit met julle kan deel en ook vir julle liefde en belangstelling. En ons gesels gou weer. Mooi bly.